Of die regering verander sy raswette. Hulle skrap onteiening sonder vergoeding. Hulle verander hulle buitelandse beleid ten opsigte van wie hulle beskou as vriende of nie. Dis wat hulle moet doen. Maar intussen dink ek op grondvlak moet ons 'n toename in aanvalle verwag. Ons moet verwag dat daar 'n faksie gaan wees wat dink hierdie is die regte gegewe oomblik om van Suid-Afrikaners of blanke Afrikaners dan ontslae te raak, om van die boere ontslae te raak. So hulle gaan waarskynlik poog om hierdie hele vlugtelings status situasie om dit uit te buit tot hulle voordeel. En ons moet net besef dat daar redelik baie mense is wat waarskynlik hierdie vlugtelingsaanbod sal aanvaar om dan uit Suid-Afrika uit te kan wegkom. Dit moet ons ook aanvaar.